Vandag maak ons piesangbrood. As kind was ek allergies vir piesangs, diep onnodig, rooi vlekke reg oor die liggaam. Maar ek het ouer geword en ek het uitgegroei soos meeste van my geite. So vandag maak ons piesangbrood. Luister, jy vat jou 3 piesangs, jy gooi dit in 'n bak. Dan gaan jy gaan dit nou, dis hard. Liewe ouers, dis diep hard, laat ek net druk hier. Jy moet hom vasvat. Ek het nou klaar die koppie bruin suiker hier. En jy, laat ek net hierdie aflees. 'n Halwe koppie gesmelt. 'n Halwe koppie gesmelte botter. Waar is die botter? Hoekom voel dit klaar soos chaos? Dit voel soos chaos al klaar hier. Wag. Hier is 'n halwe koppie bruin suiker hier en jy sit 'n halwe koppie bruin suiker in. Jy moet eintlik ook 'n halwe koppie wit suiker insit, maar een halwe koppie wit bruin suiker is genoeg. Jy wil nie diabetes aanwakker nie, los. En dan sit jy 2 eiers, versigtig. 'n Halwe koppie melk. Versigtig. 'n Teelepel vanilla essence, jou droë bestanddele hier insit. Wag, jy moet dit eers meng. Wag eers, meng eers. Laat ek net was spaan. Dan meng jy meng jou nat bestanddele so saam. Jy kyk, sien jy netjies. 1 1/2 koppie meel. Hoe maak mens die ding oop? Jy sit 1 teelepel bakpoeier en 1 teelepel koeksoda. Dan so knertjie sout. Dan kan jy ook 'n knertjie cinnamon insit. Ek het dit nie. En ek is ook skrikkerig vir cinnamon. Ek het op 'n stadium 'n tomatiesmoor gemaak met 'n bietjie cinnamon in. Ek kon konk sien, dit was diep sleg. Waarskuwing, moet dit nie doen nie. Ek was ook eintlik allergies vir alkohol as tiener. Ek was net nie lus dat mense my in die verdwerwing aflei nie. En met beproewing kom met alkohol kom beproef nie. Maar ek wil nog steeds sosialiseer. So toe maak ek maar 'n allergie op. So ek vat nou maar net die laaste bietjie botter en smeer sommer so by die hande. Met die hande so net so binne-in. Kyk nou, jy gooi dit hier netjies in. Ek gaan dit in die oond sit nou. Dan laat los ons om, jy gaan lees 'n boek, gaan doen iets anders, gaan doen jou stokperdjies. Vir so 45 minute. Dit is nou 45 minute later. Ek het so getoets. As jy hier by 45 minute toets jy en jy gaan hom ruik ook. Goed, hy het 'n bietjie laat afkoel. Hy is nou netjies. Kom ons sny hier in die middel. Ek hoop is gaar. Ek dink, oh, dis netjies. Kyk net. Lieflik. Lieflik, kan jy sien? Lieflik. En dis dit. Hy kan nog bietjie afkoel. Piesangbrood, eenvoudig.